Amazing Peace, A Christmas Poem by Dr. Maya Angelou. Thunder rumbles in the mountain passes, and lightning rattles the eaves of our houses. Flood waters await us in our avenues. Snow falls upon snow, falls upon snow, to avalanche over unprotected villages. The sky slips low and grey and threatening. We question ourselves, what have we done to so affront nature? We worry, God, are you there? Are you really there? Does the covenant you made with us still hold? Into this climate of fear and apprehension, Christmas enters. Streaming lights of joy, ringing bells of hope, and singing carols of forgiveness high up in the bright air. The world is encouraged to come away from rancor, come the way of friendship. This is the glad season. Thunder ebbs to silence and lightning sleeps quietly in the corner. Flood waters recede into memory. Snow becomes a yielding cushion to aid us as we make our way to higher ground. Hope is born again in the faces of children. It rides on the shoulders of our age as they walk into their sunsets. Hope spreads around the earth, brightening all things, even hate, which crouches breathing in dark corridors. In our joy, we think we hear a whisper. At first, it is too soft, then only half heard. We listen carefully as it gathers strength. We hear a sweetness, the word is peace. It is louder now, it is louder, louder than the explosion of bombs. We tremble at the sound, we are thrilled by its presence. It is what we have hungered for. Not just the absence of war, but true peace, a harmony of spirit, a comfort of courtesies, security for our beloved and their beloveds. We clap hands and welcome the peace of Christmas. We beckon this good season to wait a while with us. Come and fill us and our world with your majesty. We, the Jew and the Jainist, the Catholic and the Confucian, implore you to stay a while with us, so we may learn by your shimmering light how to look beyond complexion and see community. It is Christmas time, a halting of hate time. On this platform of peace, we can create a language to translate ourselves to ourselves and to each other. At this holy instant, we celebrate the birth of Jesus Christ into the great religions of the world. We jubilate the precious advent of trust. We shout with glorious tongues at the coming of hope. All the earth's tribes loosen their voices to celebrate the promise of peace. We, angels and mortals, believers and non-believers, look heavenward and speak the word aloud. Peace. We look at our world and speak the word aloud. Peace. We look at each other, then into ourselves, and we say without shyness or apology or hesitation, peace, my brother. Peace, my sister. Peace, my soul. Peace. Baie welkom vanoggend by ons erediens. Baie dankie dat jy moeite doen om in te skakel. Ek hoop werklik waar nie dat al die kersbome en kersversiering sal weggepak is in jou huis nie. Ek hoop nie jou kerspresente sal opgespeel nie. Ek hoop nie al die ooskietkos sal opgeëet nie. Maar dat jy daarom nog so ietsie oor het van Kersfees. Dit is 'n baie spesiale tyd van die jaar. En ek hoop dat jy en jy mense 'n goeie tyd gehad het. Omdat dit toch een tyd van die jaar is wat ons spesiaal moeite doen met die mense rondom ons. Voordat ons vanoggend gaan saamlees, kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanoggend as die gemeente mag by mekaar kom om na die woord te kom luister. Here, ons glo dat u deur die woord met ons wil kom praat. Ons glo dat u vir ons 'n boodskap het, Here. Here, dankie vir 'n kerstyd waarin ons soveel kon ervaar en beleef en kon sien. Dankie dat ons herinner is aan u kind se geboorte. Here, aan Jesus wat aarde toe kom. Jesus, dankie dat Kersfees altyd daai tyd van die jaar verteenwoordig
dat ons opnuut mag opgewonde raak oor dit wat voorlê. Ons staan aan die einde van 'n vreemde jaar, Here, en dankie dat U getrou was. Dankie dat U aanhou werk het, Here. Dankie dat U vanoggend ook gaan werk. Ons bid dit om U naam alleen. Amen. Ons gaan vanoggend saam lees uit Lukas hoofstuk 2. Lukas 2 vanaf vers 25 tot vers 33. Lukas 2 vers 25, ek lees vir ons. Daar het destyds 'n man met die naam Simeon in Jerusalem gewoon. Hy was getrou aan die wet en vroom en het uitgesien na die koms van die verlosser van Israel. Die Heilige Gees was op Simeon en het aan hom bekend gemaak dat hy nie sou sterwe voordat hy die gesalfde van die Here gesien het nie. Deur die Gees gelei het hy opgegaan na die tempel toe. Toe die ouers die kindjie Jesus bring om vir hom die gebruikelike bepaling van die wet na te kom, het Simeon hom in sy arms geneem en God geprys. Here, laat die dienaar nou in vrede gaan volgens U woord, omdat my oë U verlossing gesien het, wat U gereed gemaak het voor die oë van al die volke, en lig tot verligting van die nasies en tot eer van die volk Israel. Sy vader en moeder was verwonderd oor die dinge wat van hom gesê is. Ons staan aan die einde van 'n baie vreemde jaar. Vreemde jaar wat op 'n unieke manier ons lewens geraak en ons lewens verander het. 'N jaar wat ons uitgedaag het om 'n COVID-epidemie in die oë te kyk wat ons nie voorbereid op was nie. En ons wêreld het verander. Dit het ons verhoudings geraak, ons families, ons gesinne. Dit het ons werk geraak, dit het ons manier van speel en ontspan geraak. Dit het ons finansies geraak. Dit het elke terrein van ons lewe geraak. Alles is en word hierdeur ge-challenge. En nou, aan die einde van die jaar, kan ons nie anders as om terug te kyk en te wonder, maar wat het die Here vir jaar in jou lewe gedoen? As jy nou moet gaan dink en eerlik met jouself moet wees, wat is die goed wat vir jou uitstaan, wat vir jou voel, maar dit is die ding wat die Here vir jaar vir my gedoen het. Dink 'n bietjie. En as dit is wat die Here vir jou gedoen het, wat is daar wat jy graag wil hê die Here moet weer doen of nie doen of vir die eerste keer in jou lewe doen? Waarvoor wag jy? Watter teleurstellings was daar in 2020? Waaroor is jy spyt? Wat is die verwagtinge wat jy gehad het wat nie waar geword het nie? Waarop het jy gehoop wat nie uitgewerk het nie? Wat is dit wat die Here in jou lewe moet doen? Waarvoor wag jy? 'N baie interessante verhaal wat ons vanoggend gelees het van die ou bejaarde Simeon wat in die tempel wag. 'N baie interessante verhaal van Simeon wat nie in een nativity play wat ek al ooit gesien het verteenwoordig is nie. Die opwinding van Kersfees is klaar. Kersbome is weggepak. Liggies gaan een van die dae doodgemaak word. Presente is al opgespeel. Die Kersverhaal is verby. En dan lees ons van Simeon. Van 'n bejaarde man Simeon wat as Jesus se ouers hom vir sy 40 dae dedication na die tempel toe bring, kind in sy hande neem en 'n ongelooflike profesie oor hierdie kind uitspreek. En Simeon is een van die groot karakters in die Kersverhaal.
dis Josef en Maria en Jesus en die engele en die skaapwagters en die wyse manne en die donkies en selfs die herbergier wat nie vir hulle 'n plek gee. Maar Simeon speel so 'n belangrike rol wat ons so maklik kan vergeet. Wat weet ons van hom? Die teks vertel vir ons nie baie van Simeon nie. Ons lees in vers 25, daar staan, daar het destyds 'n man met die naam Simeon in Jerusalem gewoon. Hy was getrou aan die wet en vroom en het uitgesien na die koms van die verlosser. Ons lees dat Simeon was getrou aan die wet en vroom. Een van die Engelse vertaling sê, he was just, righteous and devout. Ons kan met redelike sekerheid sê dat Simeon al redelik oud was, al ver in die lewe was, al iemand al wat gewag het vir sy dood, wat die belofte gehad het dat hy gaan bly lewe tot hy die Messias sien. So ons kan met redelike sekerheid sê dat Simeon was 'n ou Joodse oom met 'n lang wit baard. Want dis wat vrome Jode gedoen het, hulle het nooit hulle baarde geskeen. So hier kry ons die eerste verhaal van 'n ou oom met 'n wit baard rondom Kersfees. Maar hoe hy gelyk het en hoe oud hy was, is nie die belangrike saak nie. Baie belangriker as dit, is die beskrywing wat die teks van Simeon gee. Want die teks kom kyk in Simeon se hart. Die teks kom sê vir ons, presies wat die profeet vir Dawid se pa gesê het, toe hy vir hom gesê het, luister, God kyk nie na die uiterlike nie. God kyk na die innerlike. God kyk wat is in jou hart. Dis vir hom baie belangriker. En Simeon was 'n vroom en godsdienstige man. Simeon was 'n regverdige man. Simeon was iemand wat 'n baie nou verhouding met die Here gestap het. Driemaal lees ons in hierdie gedeelte dat die Heilige Gees in hom werk, dat hy toegelaat het dat die Heilige Gees hom lei. Hier was iemand wat in tune was met God, soos niemand anders van sy tyd nie. Nie die keiser in Rome, nie die Griekse filosofe in Athene, nie die Joodse kerkleiers in Jerusalem. Niemand was so in tune met God so Simeon. Ander het dit gemis, Simeon. Simeon was reg. Simeon het gewag vir hierdie dag. Simeon het geweet, hy is die Messias. Ek vra weer vir jou, waarvoor wag jy? Wat moet nog gebeur voordat jy op die punt gaan kom en gaan sê, hier is die Messias? Ons lees in vers 25 oor Simeon, daar staan die tweede gedeelte. Hy het uitgesien na die koms van die verlosser van Israel. Simeon het vasgehou aan die belofte wat 600 tot 800 jaar voor Jesus se geboorte vir die Israeliete gemaak is. Die Jode het geglo dat daar kom 'n Messias. Die Ou Testamentse profete het dit voorspel. Ons het hierdie Desember paar keer van mekaar beloftes uit Jesaja uitgelees. Wat hulle geglo, daar gaan 'n seun gebore word vir 'n maagd. Die Messias kom. En nou kom Simeon tempel toe, want hy weet die tyd het aangebreek. Waarna sien jy uit? Waarvoor wag jy? Ek weet ons kinders, is moontlik dat ons kinders gewag het vir sekere Kersgesente. Is moontlik dat daar by hulle baie groot verwagting was van Kersdag. Maar dis ook moontlik dat jy nie gekry het wat jy voor verwag het. Simeon wag vir God om te werk. En hy bly vashou aan God se beloftes. En elke dag gaan hy tempel toe met die verwagting
dat vandag die dag gaan wees wat ek die Messias gaan ontmoet. En is moontlik dat Simeon vir elke Joodse paartjie wat elke man en vrou wat hulle baba ingebring het, gekyk het en gevra het, Here, is dit nie dalk vandag hy nie? Here, is dit nie hierdie baba nie? Tot die dag dat Josef en Maria vir Jesus tempel toe gebring het. En toe het hy geweet, hierdie is die een. Hoekom? Hoe het hy dit geweet? Simeon was in tune met God. Simeon was 'n vroom godsdienstige man wat hom gesteer het aan dit wat die Heilige Gees in sy lewe kom doen het. In sy lewe vir hom wil kom wys. Dink hoe vreemd moes hierdie versoek van Maria en Josef gewees het dat hier 'n wild vreemde ou oom met 'n grys baard vorentoe kom en sê, maar kan ek dalk julle kindjie in my hande vashou? Dan as hy die baba Jesus vashou, dan bid hy, luister, vers 29, dan sê hy vers 28, Simeon het hom sy arms geneem en God geprys en gesê, Here, laat die dienaar nou in vrede gaan volgens die woord, omdat my oë u verlossing gesien het, wat u gereed gemaak het voor die oë van al die volke, en lig tot verligting van die nasies, en tot eer van die volk Israel. Simeon kom en sê, Here, ek kan sterf van vrede, want my oë het u verlossing gesien. Jy moet onthou, 63 jaar voor Christus, het generaal Pompey met sy Romeinse mag Jerusalem ingeneem. En Juda en Israel kom vestig as 'n Romeinse kolonie. En Simeon moes 'n baie klein seentjie gewees het toe dit gebeur het. En vir jare daarna het hy geleef met die hoop, volgens die beloftes van God, dat die Messias gaan kom om Israel te kom bevry. Sy hele lewe lank het hy daarop gehoop. En nou die dag gekom. En nou het hy die verlosser met sy eie oë gesien. Daarom sê hy, Here, ek kan maar in vrede sterf, want my oë het die verlosser gesien. Julle weet, as jou oë die verlossing gesien het, as jy 'n verhouding het met Jesus Christus, dan kyk om ons anders na die dood. Dan is die dood skielik nie meer hierdie bedreiging wat my bang hoef te maak nie. Ek kan vrede hê as ek my verlosser ontmoet het oor my dood. En ten spyte van hierdie Romeinse oorheersing, het Simeon vrede. Rome was steeds beheer van Juda. Niks het verander nie. Daar was nog steeds Romeinse soldate in die strate. Hulle moes nog steeds belasting aan die Romeine betaal. Niks het verander nie. En tog het alles verander. Kyk, ons is nie so groot op beloftes hou nie. Ons verbreek redelik maklik ons woord. God is nie so nie. God is getrou. Hy hou sy woord. Jy kan hom maar glo. Jy hoef nie vir een sekonde daaraan te twyfel nie. Of om te bevraagteken. Of te dink dat die beloftes wat hy vir ons in sy Bybel maak, nie so belangrik is. Ag, en tog eendag nie gaan gebeur. Selfs in omstandighede waar ons lewens totaal omgekrap is, waar ons fyn uitgewerkte plannetjies heeltemal die mekaar is, werk God nog steeds. Die Here is nie onkant betrap nie. Selfs in hierdie jaar wat alles die mekaar was, hierdie jaar het God nie onkant betrap nie. Nou kan ons dit sê. Renel wys nou die oggend vir my op die Bible app, is daar 'n klompie inligting oor watter impak die pandemie op die Bible app gehad het. Die pandemie in die afgelope 9 maande het gemaak dat 52 miljoen mense
die Bible-app extra afgelaai het hierdie jaar. 52 miljoen mense het begin Bybel lees. 81.230 keer is die vers vir die dag afgelaai. 81 miljoen keer het mense Bybel-app oopgemaak, ekstra die Bybel-app oopgemaak en verse gaan soek. 22.400.000 Bybel-app vir kinders is hierdie jaar afgelaai. 22.400.000 keer het ouers gekom en gesê ek het iets nodig, ekstra nodig vir my kinders. 1400 miljoen Bible app en daily plans is voltooi hierdie jaar. 7524 miljoen audio hoofstukke is gespeel. Het jy 'n idee wat het gebeur? In 'n jaar toe ons gedink het alles is teen mekaar. Het God gekom en gesê: "Hier is my woord. En my woord lewe. En my woord maak 'n verskil in mense se lewens. En my woord sal altyd bly staan maak nie saak wat gebeur." En ek sal my beloftes hou en jy kan maar wag daarvoor. Ek het in die begin van die diens vir jou gevra, waarvoor wag jy? Miskien moet ek dit 'n bietjie kwalifiseer en sê, vir wat beloftes van die Here wag jy? Waarvoor het die Here sy woord vir jou gegee? Waaroor? Wat is daar waaraan jy vashou vandag? Simeon kom en Simeon sê, Here, laat die dienaar nou in vrede gaan volgens u woord, want my oë het u verlossing gesien. Die vrede wat Simeon hiervan praat, is dieselfde vrede wat die engele van sing. Dis baie dieper as die oppervlakkige, onderhandelde vrede tussen leiers. Net om te keer dat ouens nie vir mekaar kwaad raak. Hier is 'n vrede, in die Hebreëse woord is shalom, wat 'n innerlike oortuiging is, dat niks buite beheer is nie. Hier is 'n opsie om te sê, dis 'n vrede waar God heers. Waar God steeds in beheer is. Waar hy die verlosser is en hy die koning is. Verstaan julle waarom Simeon kan sê, ek kan maar sterf? Want ek het vrede. Ek weet wie's my verlosser. Ek weet wie's my koning. Maak nie saak hoe die mekaar die wêreld is waarin ek leef. Simeon se vrede is omdat hy die verlosser ontmoet. En dis die enigste pad. Die enigste manier waarop jy gaan vrede hê. Ooit. Niks anders in die lewe gaan ooit vir jou vrede gee nie. Waar lê sy verlossing? In 'n 40 dae ouwe babatjie. Want hy sê, my oë het die verlossing gesien, het soteria gesien, het die verlosser gesien wat hy gereed gemaak het voor die oë van al die volke. Simon sê, my oë het Yeshua gesien. My oë het die een gesien wat red, iemand bevry. Die een wat vir sy volk se sondes gaan betaal. Die een wat met sy bloed ons skoon was. Die een wat sy lewe gee sodat ons kan lewe. Want verlossing is altyd geleë in 'n persoon, nie in goed wat ek moet gaan doen nie.
Jesus sê self, ek is die brood van die lewe. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ek is die goeie herder. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my. Daar's geen ander naam op hemel op aarde waardeur jy gered gaan word. Ek wil afsluit. Ek weet nie hoe jou jaar gelyk het nie. Ek weet dit was 'n te mekaar jaar. Ek weet baie goed het verander. En ek weet daar is nog 'n groot stuk onsekerheid oor wat vir ons voorlê volgende jaar. Ek weet daar's baie van jou drome en planne wat miskien nie waar geword het nie. Ek weet dat jy teleeggesteld staan oor 'n klompie goed. Ek weet dat daar in jou hart moontlik 'n groot stuk hartseer is oor mense vir wie jy lief was wat dood is. Maar ek weet, daar's ook iets anders. Want ons het met Kersfees die koms van ons verlosser na hierdie aarde toe gevier. Ek weet, ons Here en ons verlosser is steeds in beheer. En daarom kan ons ook goeie goed wat hierdie jaar gebeur het vier. Kinders wat gebore is. God wat vir ons gesorg het. Mense wat die Here leer ken het. Beloftes wat God waargemaak het. Kersfees wat ons kon vier. Dis my gebed dat jy in hierdie jaar Jesus gesien het. Dis my gebed dat Jesus hierdie jaar in jou lewe gewerk het op 'n manier wat jy nie verwag het nie. Dis my gebed dat jy saam met Simeon kan sê, ek kan in vrede gaan, omdat my oë die verlossing gesien het. Mag dit waar wees vir jou en vir jou mense in hierdie jaar. Mag jy 'n nuwe jaar ingaan met die oortuiging dat God nog nie klaar is nie. Ons lewe, ons huise, ons wêrelde nog steeds in sy hande is. Amen. Here, dankie dat U 'n God is wat U woord hou en U beloftes nakom. Here, dankie dat U 'n Here is wat vir ons lief is. Jesus, dat U ons verlosser aarde toe gekom het en dat ons daarom vrede kan hê. Vrede, alles klomp goed nie reg nie. Ek kom bid vir elkeen wat vandag ingeskakel het in hierdie erediens, Here. Ek kom sê dankie vir elkeen wat getrou hierdie jaar na U woord kom luister het. Here Jesus, U was getrou en U het gesorg en U het voorsien. En aan die einde van die jaar kan ons terugkyk en ons koppe in verwondering skud oor wat U hierdie jaar gedoen het. Here, ons lewens is nog steeds te mekaar. Maar ons weet, ons kan U vertrou. Want U is ons verlosser en U is ons redder. Amen. Ons ken 'n geleentheid om die Here te dien wat ons offergawe is. Ek wil daarom aan die einde van hierdie jaar vir almal baie dankie sê wat gegee het. Dis ongelooflik. Ek staan verstom oor almal wat getrou aangehou het om 'n bydrae te maak. En ek weet vir party van julle was dit nie altyd maklik. Maar ek weet dat dit die eerste is, die belangrikste is. Want ons lewens behoort aan die Here. So baie baie dankie daarvoor. Ons verjaarsdag die week, Flip Stander verjaar die 27ste, Ronel verjaar die 29ste, baie geluk aan elkeen van julle. Aan die einde van die jaar wil ek daarom ook dankie sê vir almal van julle wat getrou ingeskakel het en saam met ons gekyk het. Dit was 'n vreemde jaar. Maar dit was ook 'n jaar waarin ons, waarin ek en ek glo julle ook ervaar het hoe God anders werk, hoe God nog steeds getrou is. Dis my gebed dat die Here julle sal seën en julle sal beskerm.
dat die Here tot julle redding sal verskyn en vir julle sal genadig wees. En die gebede wat jy het, dat die Here dit sal verhoor. En vir jou sal vrede gee. Amen.